Hi, baie welkom by vandag se bespreking van ons weeklikse les. Ons is by uh, ons eerste kwartaal vir 2024 en ons kyk na die boek van die Psalms. In hierdie week is ons besig met les 4. Die Here hoor en hy red. Ons gehete teks vers vir hierdie week van ons in Psalm 34 vers 18. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Psalm 34 vers 18. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om U woord te open en daarin te leer. Vul ons met U gees. Leer ons Vader asseblief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ons inskakel. Ons is vandag by Dinsdag 23 Januarie. Die Here is 'n skuilplek te midde van benoudheid. Nou hierso praat die les van benoudheid en tye van teëspoed. Dis die vraag hier in die begin. Hulle vra ons om kyk na Psalm 17 vers 7 tot 9, Psalm 31 vers 2 tot 4 en Psalm 91 vers 2 tot 7. Dan nou vra hulle: Wat doen die psalmdigter in hierdie tye van teëspoed? Nou ek is seker u het ook al 'n tyd of tye van teëspoed ervaar. Soos almal van ons my. Dalk is daar nou 'n tyd van teëspoed in u lewe soos ons Virginia kerkie wat nou gesluit is omdat hulle die dak besig is om te gee en ons nie 'n plek het om te aanbid nie. Is 'n tyd van van krisis, 'n tyd van teëspoed. En soos hy gesê het, miskien gaan jy ook nou deur 'n die tyd van teëspoed. Kom ons kyk waar het hierdie psalmdigter sy toevlug gekry. En dalk bring dit ons ook hoop. Kom ons lees Psalm 17 vers 7 tot 9. Maak u guns bewyse wonderbaar, o verlosser van die wat by u regterhand skuil vir teestanders. Bewaar my soos 'n oogappel, verberg my in die skaduwee van u vleuels teen die godelose wat my geweld aandoen, my doodsvyande wat my omring. Psalm 31 vers 2 tot 4. By u, o Here, skuil ek. Laat my nooit beskaam staan nie. Bevry my deur u geregtigheid. Neig u oor tot my, red my gou. Wees vir my rots om in te vlug, 'n baie vaste huis om my te verlos. Want u is my rots en my bergvesting. En om u naam ontwil sal u my lei en my bestuur. En dan Psalm 91, maar ek wil hom graag lees van vers 1 af tot by vers 7. Hy wat in die skuilplek van die Alhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke, en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n panser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik vir die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes. Nie al val daar duisend aan jou sy en 10000 aan jou regterhand maar jou sal dit nie aankom nie. Hier sien ons dat hierdie psalmdigter in krisistye ontelkens na die Here wend. Hoekom? Psalm 46 vers 2 stel dit so mooi. God is vir ons 'n toevlug en sterkte, as hulp in benoudhede, as hy in hoë mate beproof. Hierdie psalmdigter en Psalm 91 vers 2 sê ek sal tot die Here sê my toevlug en my bergvesting my God op wie ek vertrou. En hier praat hy van vorige ervarings wat hy met God gehad het waar God hom gehelp het en God hom versterk het. Vers 1 is so mooi. Hy wat in die skouplek van die Allerhoogste sit sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. En hier noem hy die alles oortreffende grootsheid van God wat versekering is dat ons veilig is by God. Want hy is ons skuilplek. Hy's ons skuiling, ons beskutting, ons skadiewe. Vers 2 praat van God is sy toevlug, sy vesting, bergvesting sê die ou Afrikaanse vertaling. Vers 4 praat van die vlerke en skild en panser of 'n skild en panser. Vers 9 praat van beskerming. As 'n mens dink aan die kultuur van daardie tyd en as ons dink aan die landstreek, die ondraaglike hitte, die oorloop, dan maak al hierdie beskrywings so mooi sin. Al hierdie beelde wat gebruik word om die beskerming beskerming van God te beskryf. Psalm 17 vers 8 lees: Bewaar my soos 'n oogappel, verberg my in die skaduwee van u vleuels. Nou Huiso praat van die skade weer van u vlees, maar ander woorde onder die vlerk. Matteus 23 vers 37. Toe Jesus op die Leliefberg gestaan het, sê hy: "Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en steenig, die wat na jou gestuur is. Hoe dikwels wou ek jou kinders bymekaar maak, net soos sybbe en haar kykers onder die vlerke bymekaar maak, en julle wou nie." Dit laat my dink aan die keer dat as kind wat ons hoenders gehad het. Hoe die hoe moeder hen altyd uitgekyk het vir haar kykers. En wanneer daar gevaar is, wanneer die valkies hierdie kykers altyd gevang, dan chirp sy na hart toe hulle onder haar vlerke in, en daarsoos is hulle veilig. En as die valk naby kom, dan sal die pa opspring en hulle beskerm, sal hierdie valkie aanval. En hier word hierdie simbool gebruik om God se beskerming vir jou en vir my te beskryf. Waar ons veilig kan wees van die vyand die vraag aan die einde van die dag iets om oor na te dink hoe hanteer 'n mens krisistye wanneer die Here se beskerm onskynlik nêrens te siene is nie hierdie traumatiese ervaring beteken egter nie dat die Here ons in die steek gelaat het nie hoe so kom ons bid hemelse vader baie dankie dat ons kan weet ons is veilig onder die skadeweef van u vleuels. Dankie Vader dat ons kan weet u is ons bergvesting, u is ons beskutting, by u kan ons skuil. Hemelse Vader, daar's oorlog in die wêreld vandag. En ons mense wat se skuilings vernietig is, wat geen herberg het nie. Hemelheer, dit maak ons harte seer maar net so geestelik is daar so baie mense wat wandel sonder u geestelike beskutting sonder 'n bergvesting Hemelse Vader, help ons asseblief om dit wat U vir ons gegee het ook met ander te kan deel. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat u saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se seën.